Goeiemôre geloeide gemeenskap van Montana. Dit is Vrydag 25 Maart. Hierdie hele week het ons met mekaar same 'n bietjie gesels uit uh, Lukas 15 uit en die fokus het gelê op grootse genade wat ons skuld of ons sonde van ons kon wegneem het, en daai genade het gekom in Jesus Christus. Oorstel 15 het hierdie baie interessante Lukas 15 ingedeel te gehad. Van alles wat verlore geraak het, dit is die minstuk en die skaap en dan nou gister die eerste keer weer gelees van die seun. Maar nou hier heel aan die einde is daar 'n ander verloreheid wat glad nie in daai selfde manier beskryf word nie, maar 'n maar eintlik 'n ander pers, persepsie bring op die die die, die, die mense rondom uh die persoon wat dan bly moet wees oor dit wat gevind is nê. Nee, ehm um, ons sou kon sê met die skaap, die bure en al die mense wat hy, hy genooi het en die minstuk die die vrou Alabie vrou en vriendinne genooi, die die verlore seun, die man 'n fees gereël en het almal genooi om daar te wees en so voort. So dit dit het ons nou gesien maar dan nou hiersekeer sy aan die ander kant van die wat wat nou amper as ware ehm um, dawk nou nie genooi kom wees nie maar maar hulle het so so ook die selfone gratis sodat sou ook seker nou nie so moontlik gewees het nie Maar kom ons lees hoofstuk 15 vers 28 Toe die oudste seun kwaad geword. Dis nou nadat die seun nou teruggekom het, nê. Hy was nie by die huis nie, staan daar vriens voor dit hy was in die veld, so toe die seun oor nou gekom het. So hy weet nou hiervan niks nie. Ehm um, en ons moet nou onsself nou net indink in die kultuurhistoriese prentjie van Jesus se storie en daar's nie 'n manier dat hy kon weet sy sê sê broer het sopas by die huis aangekom nie. En dan vers 28 toe die oudste seun kwaad geword en hy wou nie in die huis ingaan nie. Sy pa gaan toe uit en hy praat mooi met hom. So kyk nou weer wat doen die pa. Hy gaan buitekant, hy gaan praat met hom. Hy, hy sê nie vir hom ag, weet jy wat, ehm um, jy het nie lus om saam met ons fees te vier nie. Hou jou nou maar braai nie. Hy hy gaan praat met hom. Maar dan antwoord hy sy pa. "Kyk, al die jare werk ek soos 'n slaaf vir pa, nog nooit het ek 'n opdrag van pa verontagsaam nie en vir my het pa nog nooit eens 'n bokkie gegee sodat ek saam met my vriende kan fees vier nie. Maar nou het hierdie seun van Pa wat Pa so se so goed met prostituie deurgebring het, terugkom, het Pa vir hom die vetgemaakte kalf geslag. Toe sê die Pa vir hom: "Kind, jy's altyd by my en alles wat ek het is ook joune. Maar ons kan tog nie anders as om fees te vier en bly te wees nie, want hierdie broer van jou was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ons het hom teruggekry." So die die Pa Ehm um, in hierdie verhaal wat eintlik dan nou die wel God sou kon verteenwoordig uh, is die een wat inkom sê maar maar jy verstaan nie. Ehm um, jy jy maak eintlik leisies. <laughs> jy wil afmerk oor hoe goeie seun is jy en wat jy alles doen wat reg is en en natuurlik was hierdie ouste seun ook 'n goeie seun. Ons moet nêrens in hier in lees het hy dalk 'n Nee, 'n goeie seun was nie, Ademien se beste kant gebring het nie, of dat hy nie 'n goeie verhouding met die pa gehad het nie. Hy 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 het duidelik nog 'n goeie verhouding ook met die pa gehad. Maar die seun se eerste reaksie is, uh, kyk wat sit ek alles hier in ook, behalwe my verhouding, ook die goed wat ek insit en so aan. En nou kom hierdie ouetjie wat hierdie baie foute gemaak het hier aan en, en kyk nou net hierdie fees. Asof hy wil net vir die pa sê Nou maak jy die fees asof dit wat hy gedoen het reg was. Ehm um, en dit dit kan tog nie wees nie. Want hy verstaan nie, dit gaan nie oor die reg en die verkeerd van sy dade nie, maar dit gaan oor iemand wat in die woorde nou van die pa verlore sou wees wat hulle gedink het nooit weer gaan terugkom nie en alles gelos het en terugkom het huis toe. So Die ouer broer in Jesus se gelykenis is simbolies van die Fariseërs wat hulle net nie kon verheug in die genade van God oor mense wat dit verdien nie, maar wat dit nie verdien nie, nê. Nee. Want onder hulle het gedink jy moet alles verdien. Ehm um, hulle gesindheid het voortgespreek dat hulle ehm um, eintlik gedink het dat wat hulle doen en hoe hulle dit doen in dit ehm um, maak dat die Here meer gunstig na jou kyk of nie na jou kyk nie. En ehm um, Dit is hoekom dit vir hulle moeilik is om dit te verstaan. Ek dink ons sou nogal die verhaal daarna kon luister en ons self kon vereenswelig het met met hierdie hele ding van die ouer broer. Want uh die jonger broer het dan nou droog gemaak en hierdie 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 dade van die pa, die fees en alles lyk amper asof dit asof die pa dan nou hierdie verkeerde optrede van die van die jonger broer dan nou kondoneer, nê, nee, goedkeur. En En, en eintlik waaroor dit gaan is oor 'n stuk eie geregtigheid. Bedoelende die die die, die seun Jesus vertel vertel dit net 'n die vraag sodat hy dat hy lekker oop is, né? Omdat jy kan baie dinge in in dit indees. Ons lees nêrens hierin byvoorbeeld dat die pa die, die jongse seun eers eenkant toe vat om hom 'n gesprek te voer of hom sê hoor dit het nou met jou gebeur, kom ons gesels 'n bietjie daaroor en Jy weet dat dit nou nie kan gebeur nie of wat ook al nie. Dit dit is as ware glad nie eers belangrik nie. Ehm um, dit gaan hier oor die feit dat iemand teruggekom het wat eintlik ehm um, vir almal se doeleindes soos in weg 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 was. Wat beteken hy kom nie weer terug nie. En dalk was die verhouding tussen die pa en die seun, die jongsteun, sou kon sou kon in Jesus se verhaal sleg gewees het voor die tyd. Ons, ons weet nie, Jesus laat die lekker die verhaal oop dat mense enigiets kan sê. So as ons eie geregtigheid geregtigheid bedoelende dit wat ons reg doen en ons ehm um, ons verhinder om oor God se genade bly te wees, dan is ons eintlik niks beter as die fariseërs nie. En ek dink dit is waar ons môre moet wees. Ehm um, vergifnis eh uh, is 'n baie belangrike ding. Genade is 'n groot ding. E uh, waar sit jy vanmôre? Hoe hoe beskou jy jouself in die manier in jou verhouding met God? Ehm um, gaan dit oor 'n verhouding of gaan dit oor dit wat jy alsdink reg is en verkeerd is en en dan ongelukkig gaan jou ander mense in die proses ook oordeel. En dit is wat Jesus nie wil hê ons moet doen nie. Laat hom dit doen. Kom ons vra die Here om ons te help om vandag nie mense te oordeel nie. Here op om vandag sonder oordeel te leef. En om vandag regtig waar homself oop te stel dat die deure met ons kan werk, dat ons eintlik die genade sal raak sien. Dit maak ons daarop bedag, sensitief om te sien hoe goed U vir mense is, waar hulle dit dalk in ons oë nie sou verdien nie, maar dit ons daaroor bly sal wees saam met hulle en vir hulle en help ons om nie mense te oordeel nie. Ons bid dit in U naam, in die naam, naam van ons Here Jesus Christus. Amen.